Hi Aquarius, welkom terug by Aquarius Oracle. Hierdie week se Osho Zen Tarot is soos 'n mini-avontuur. Jy begin moeg, jy ontdek die mooi en die gewone, jy styg bo die drama uit en jy blom vol kleur. So sit terug, haal asem en kom lag saam met my terwyl ons kyk wat die sterre vir jou aan mekaar gesit het. In die verlede, die eerste kaart, uitputting, uittog. Kyk haar arme ou vasgevang in ratte en masjiene. Hy lyk soos iemand wat probeer om 'n Zoom meeting, 'n WhatsApp groep en 'n Excel leer gelyk te oorleef. Hierdie kaart sê jy was oorwerk, Aquarius. Jy het dalk gevoel soos 'n robot wat net koffie en deadlines ken. Maar goeie nuus, daai fase is verby. Jy mag nou asemhaal. Jou skouers laat sak en sê ek is nie 'n masjien nie. Ek is 'n sterrekind. In die hede, die volgende kaart is gewoonheid. 'n Vrou stap rustig deur 'n veld vol blomme. Geen drama, geen chaos, net vrede. Hierdie kaart herinner jou, die magic lê in die klein oomblikke. Maak jou tee stadig. Kyk hoe die son sak. Luister na die voeltjies. Selfs 'n gewone dag kan 'n stille gedig wees. Die derde kaart in die toekoms is die meester. Hy sit daar, kalm met daai ek weet iets wat jy nie weet nie. Kyk. Hierdie kaart sê jy is besig om bo die geraas uit te styg. Jy begin dinge helder sien sonder al die drama. Dis soos om 'n DJ van jou eie energie te wees. Jy remix chaos in kalmte. Jy's nie net chill nie, jy's kosmies chill. En uiteindelik die laaste kaart, volwassenheid. 'n Pragtige blomboom, vol kleur en lewe, dis jy, Aquarius. Blom, groei en lyk fabulous terwyl jy dit doen. Hierdie kaart sê jy is besig om balans te vind, om jou lig en jou skadu te omhels met 'n glimlag. Jy's nie net volwasse nie, jy's 'n vibe, 'n hele tuin van moontlikhede. So, hierdie week gaan oor loslaat, eenvoudig wees en jou innerlike meester laat skyn. Mag die sterre jou pad lei en mag die water jou gees reinig en onthou, lag elke dag. Al is dit net vir jou eie grap. Dankie dat jy hier was, Aquarius. Druk like en subscribe en word deel van die Aquarius tribe. Tot volgende keer.